Daar's hy. OK, daar's hy. So die les record, so ek gaan hom share met Pinus. En Pieter kan nou verloor. Pieter is nou op weg. OK, hy sal waarskynlik nou bykom. Ek moet hom maar net aangaan. So as ons nou kyk na vraestel 2, ons het ons nou vraestel 1 in kwartaal 1 eintlik afgehandel. So vraestel 2 bestaan dan nou uit jou brongerigte vraag wat swart bewussyn was en dis 50 punte. Dan jou vraag 2 is 'n ander brongerigte vraag wat ons later gaan doen. Dan is daar twee opstelle wat ons hierdie ek wil nie sê hierdie kwartaal nie, wat ons nou volgende gaan doen. En Biko wat nou swart bewussyn was en wat brongerigte vraag was, was vraag 1 van jou vraestel. Nou die twee opstelle is in die tweede gedeelte van daai vraestel. Nou julle het hom op julle Google Classroom, daai vraestel. En die eerste vraag daar, dis vraag 4, is dan dit wat ons nou doen, die 80er jare. So Biko is dan nou 70er jare en hierdie is dan nou 80er jare. In julle handboek boan sal julle sien daar staan die krisis van apartheid in die 1980s. So die 80s was ek 'n tiener in Suid-Afrika. En dit was regtig 'n tyd van baie geweld en opstande en tooi en die swart mense het net besluit hulle het nou genoeg gehad. So wanneer ons nou kyk na die 90er jare toe Nelson Mandela vrygelaat is en die eerste demokratiese verkiesing. Dit het nie sommer net gebeur nie. Dit het gebeur na aandering van alles wat ons nou gebeur het in die 70s en in die 80s. So mense wil amper sê 70s het swart bewussyn met al daai bewegings die saaitjie geplant vir hierdie opstande van die 80s. So in die 80s het dit so woes geraak dat hulle op die ouende 'n state of emergency, 'n noodtoestand in die land moes uitroep. Waar en sodra 'n noodtoestand uitgeroep is, dan word die weermag ingebring om dinge te help beheer. Nou ons sit met 'n noodtoestand nou in die land, maar natuurlik is dit nou nie opstande en geweld nie. Ons sit met 'n nasionale disaster. Met ander woorde 'n pandemie, 'n siektetoestand en soos julle seker gesien het, daar's videoklips wat deur rondte gedoen het van die weermagvoertuie wat ook in Newcastle ingekom het. So dit is alles deel van 'n noodtoestand wanneer jy die weermag aankry om die polisie te help. Goed, so ek skakel dit nou maar net sommer nou met ons situasie nou. As julle my nie hoor nie of daar's iets en dis hoekom ek wil julle mikrofone moet aanbied so julle kan regtig kommentaar lewer, hoor. So, hierdie afdeling is redelik lank. Dis 'n lywige afdeling wat tot by bladsy 274 strek van 249. So, dis meer as 20 bladsye. Nou, alles wat ek vandag doen met hierdie PowerPoint wat ek vir julle gaan wys, is agtergrond vir jou opstel. So die eintlike opstel begin op bladsy 265. Ek dink maak net 'n nota daarso. Ek moet net vir myself ook hier skryf. So jou eintlike opstel begin op bladsy 265. Op bladsy 265 staan daar internasionale reaksie. Ek gaan nou iets probeer wat ek nog nie probeer het nie en ek gaan hierdie nee, ek gaan dit nie doen nie. Ek spang ek verloor my PowerPoint. Ek wou nou daai vraestel 2 opbring. Wat daai vraestel sê by vraag 4, as jy dit byderhand het, kan jy kyk. Die opstelvraag gaan oor internasionale reaksie rondom al die probleme in Suid-Afrika. Met ander woorde, Botha het al hierdie goed geïmplementeer wat ons nou gaan kyk. Wat het die mense binne in Suid-Afrika gedoen? Hoe het hulle gereageer? Wat het die mense buite Suid-Afrika gedoen en wat hulle reageer? So dis nogal baie belangrik dat julle verstaan dat hierdie hele 80s twee reaksies van twee verskillende kante veroorsaak. Naamlik internasionaal, maar julle weet internasionaal is landwyd, wêreldwyd en dan nasionaal intern binne in Suid-Afrika. Nou vorige jare was hierdie matriek opstelvraag in die matriek eksamen rondom hoe het mense binne in Suid-Afrika reageer? Wat het die vakbond unies gedoen? Wat het die weermag manne gedoen? Al hierdie verskillende organisasies, die vroue organisasies en wat het hulle gedoen om te wys hulle is nou kwaad, hulle is opstandig. Maar nou gaan ons nie op dit fokus nie, ons gaan dit natuurlik net kyk as agtergrond. Jou opstelvraag gaan oor internasionale reaksie.
Die opschrift op bladzij 265 sê, juist, internationale reactie, internationale apartheidsbewegings. Ek gaan weer vir jou, jy gaan opstaan by die huis toe, omdat jylle, dit is ons laas omtrent een week gevat, so ek gaan jou omtrent een week gee, waar jy elke dag, tenminste net, so half uur moet sit, asof jy nou een periode klas gehad, en jy gaan hierdie opstelvraag gaan doen. Maar, voor ek vir jou die raamwerk gee, ek sal dit vir jou op Google Classroom gee, gee ek nou met andere woorde vir jou die, ek wil een bykie vinniger gaan, want ek weet ons ons het nie baie tyd, die achtergrond van jou opstelvraag. Jy gaan nie hierdie in jou opstelvraag bespreek nie, dis die achtergrond. Totale strategie. Goed. Kom wel my PowerPoint in die beweging. Dat is hy. So dit gaan oor P.W. Botha in die 80s. Daarboe sien jylle een plakkaat, wat opgestel is linksboe. P.W. Botha's title strategy needs one vital component to make it work. You. En hulle verwys dan na die swartes. Met ander woorde wat hulle eintlik daar doen, is hulle moedig die swart mense aan, om dit nie te ondersteun. Om in opstand te kom. Die boodskap wat uitgegaan het aan die swart gemeenskap is, maak hierdie land onregeerbaar. Met ander woorde, plantbomme, tooi-tooi, verbrand, breek, gooi klippe, veroorsaak anargie, maak die land dan absoluut onregeerbaar. Ek, ek sien Tine sê, hy sukkel net 'n bietjie met sy Zoom, so sodra hy aansluit, dan sit reg. So julle kan sien daar, julle plakkaat daar linksbo sê, Botha se strategie en sy planne om alles te verander, kan nie werk as jy self nie daarmee gaan, gaan saamwerk. En Tinus is amper op pad. Goed, so die verskillende konsepte net, wat julle moet verstaan hier, kan julle sien daar agter het ek nou net 'n foto opgesit. Wat het daar gebeur? Wat se dag was dit? Jy kan vir my sê. Menie skaam wees nie, julle ons is op Zoom. Net sowel as ons het al by my kantoor. Wie is op die foto? Nelson Mandela, vrou. Nelson Mandela en sy vrou Winnie Mandela, nee. So wat is dag is dit? Jo. Wat er dag, denk julle, is, word gewys in die foto? Sy vrylating. Die dag toe hy vrygelaat is. En kan julle sien, hulle staan so, nee? Wat is die saliet nou weer? Waarvoor staan dit? Waarvoor staan die vuis? Er is nie swart mag nie, black power, juffrou. Black power, absoluut. Onduidelik met die swart bewussyn, met die hele bewuswording van swart, en van Black is Beautiful, met Carmichael hulle, toe dit ons in Amerika ontstaan. So waar kry ons dit, ons swart mense natuurlijk van daar af, nee, want het gaan maar oor die selwe konsep, hulle beklei vergelykheid. So daar kan julle sien Winnie Mandela en Nelson Mandela, op die dag van sy vrylating. Wat is daar in die achtergrond? Dit is nie die Suid-Afrikaanse vlag nie, wat sy teken is dit? Communisme. Sê, communisme en, ja, wat het julle gesê? Ja. Niks nie. Goed, so daar is een hamer en een sekel daarop, en dit is die rooi en die ster, so dit verwys na communisme. Want onthou, in die vorige afdeling, wie het die ANC gehelp? Die communisme, communiste. So Rusland het vir hulle geld gegeen. En natuurlijk vir die apartheid beweging het die kapitaliste vir die apartheid beweging geld gegee, namelijk vooral in Amerika. Goed, konsepte beteken maar net sulke definisieties. So, Botha is die eerste minister in die land en Botha besluit, ek gaan vir julle veranderinge teweeg bring, ek sien julle skwaad, ek sien die massas is nie gelukkig nie, ek gaan iets implementeer en ek noem dit my totale strategie. So, dit is so 'n sambreel begrip. En dit is Botha se plan, dit is nou P.W. Botha, om die totale aanslag te beveg. Nou wat is die totale aanslag? Precies dit wat julle daar in die prentjie sien, communisme. So die hele apartheidsbeweging is gedryf deur by mense 'n vrees vir communistiese oorname aan te wakker. En julle onthou wat ons met die koue oorlog daarmee bespreek. So die totale aanslag dan is veranderinge om die politieke situasie
te verbeter. En wat is mijn totale aanslagdefinitie? Hij is niet daar nie. Lang van totale aanslag, excuse, ek sal het inzet voordat ek vir jou oplaad op Google Classroom, moet daar staan, vrees vir communistische oorname. Goed. So, hoe wil hy nou hierdie communistische oorname keer? Hy wil hervormings inbring. Hervormings in die politieke gebied. Die zwart mense is die meeste omgekrap op hierdie stadium oor pasboeken. Omdat jylle daar jylle story van, dat die zwart is, of jylle moes het verlede jaar gedoen het, dat hulle nie mag in, vanuit die townships uit in die dorp in, sonder pasboek. En as het begin donker word, een sekere tyd, dan moet hulle uit die dorp uit wees en hulle moet terug gaan township. En ek vir my julle kop as julle dit onthou. Doen julle? Ja, vrou. Julle doen. Ja, vrou. So hierdie hele politieke situasie moet verander en daar moet hervormings plaasvind. So die apartheidregering onder leiding van Botha het besef, hulle moet veranderinge teweegbring of hierdie land gaan verander in 'n bloedbad. En in die 80er jare het hierdie dinge dan nou rarig op een knop gedryf. So, ek gaan nou vir julle in een kolom wys. Die totale strategie is dan om die totale aanslag te beveg. Die totale aanslag is communisme. Hoe wil hy dit doen? Eerstens deur hervorming, tweedens deur onderdrukking. Dit is sy twee goed wat hy wil doen. So hy wil hervorm en hy wil sê, ok, kom ons doen dit en dit en dit. Maar terselfde tyd het hy die weermag ingestuur om die massas in die townships te onderdruk. So, jy kan nie gee met die ene hand en dan in die andere hand onderdruk jy en jy voer een skrik bewind nie. So, Botha se hele beleid op die ouende het misluk. En dis hoekom op die ouende aan die einde van die 80er jare het die hele apartheid beweging dan verkrummel en is daar een hele nieuwe stelsel en een nieuwe demokrasie in Suid-Afrika aangebring. Wat wonderlik is van hierdie hele geskiedenis is, dis nie ou geskiedenis van die 1800s. Dis nou die ander dag. Net voor julle gebore is, julle ouers, oupas en oupas het definitief al gelewe, julle ouers weet daarvan, hulle maas en paas het vir hulle vertel van daai jare. Ek kon vir my kinders vertel van die 80er jare toe ek jong was, toe ek weet van bomme wat afgegaan het. Ek weet van swart mense wat ontsteld was. Goed. Kom ons kyk gou-gou. Hoe lyk die totale strategie dan? Onthou, dit is dan die sambreelding. Ek gaan nie nou te veel na die handboek verwys nie. Hierdie hele PowerPoint is samenvatting van hierdie in die handboek. Jy kan later as jy dit deurgaan en jy kan nie meer iets onthou, kan jy na die handboek verwys. Hierso het ek dan nou gesit, totale aanslag, communistische bedreiging. Dis die hierdie communistische oorname. Beveg met TS. Onthou as jou fotootjies van ons allemaal in die pad is, dan kan jy dit skuif. Myne is hier aan my regterkant, so dit mis net my geskrewe gedeelte is. So as jou klein icons in die pad is, dan kan jy net jou muis inhou en hulle skuif. So, daar het ek het nou vir jou gesit, die totale strategie is dan die beleid en waaruit bestaan dit. Die een been is hervorming en die ander been is onderdrukking. Onthou net daai konsep. Goed, waaruit het hervorming dan bestaan? Kom ons kyk, aan die linkerkant dan, hervorming, onderdrukking, dis die twee goed. Botha het eintlik die einde van die apartheidsbeweging of die apartheidsregering veroorsaak deur werkersunies toe te laat. Nou vandag nog, nou in hierdie tyd waar die skole gesluit is, het al ons unies by mekaar gekom, al die onderwysersunies, om te gaan kyk dat onderwysers nie benadeel word nie. So dat wanneer ons in Mei teruggaan, dat die onderwysers nie blootgestel word aan kieme, en dat die virus nie gaan versprei, wanneer ons terug aan skool toe nie. So ons unies beskerm ons as werkers. Vir julle as kinders, het ons 'n ander organisasie, FEDSAS, wat eintlik die ouers verteenwoordig, en wat dan namens die kinders dan nou kyk, dat die dinge daar reg verloop. Nou al hierdie unies en al hierdie menseregte en gelyke regte het nie sommer net vanself gebeur nie. Dit dwars deur die wêreldse geskiedenis moes ons heeltyd beklei vir gelyke regte. Vroue ook, nê? En dis hoekom daar Vrouedag is, vrouebewegings is. Vrouens het nie 'n stemreg gehad nie. Dis hoekom wat baie keer vra julle manne maar hoekom het die mans nie 'n mannedag of 'n spesiale dag nie.
Want mans het nog altijd die rechte gehad, mans het nog altijd die posities gekry. En die vrouwen is oor baie jare heen benadeel. Het is nog steeds in baie lande so, glo dit of nie. In baie lande, soos julle weet, in baie van die moslimlande mag vrouwens nie bestuur. So dit is nog steeds nie ooral gelyk nie. So werkersunies is dan gevorm om op die ouende dan vir die werkers te beklei. En Botha het besluit, goed, kom ek geef julle ietsie, julle mag werkersunie hê, en daar het hierdie militantie onder die werkers kan ontstaan. So hulle het besluit, hulle gaan begin tooi-tooi. Julle weet die hele ding van tooi-tooi, wanneer hulle in die straat hulle knieën lig en sing, het gekom vanuit die 80er jare. Dit het daar sy grondslag gekry. Nou oor die algemeen, weet ons dat vooral in KwaZulu-Natal, het die Zulu-nasie, die war cries en dit is een krijgernasie, nee, een trotse nasie, wat ek dink in graad 10 het julle Shaka Zulu gedoen. En so hulle het nog altyd die dans om die vuur en die tradities. So nou het dit nou, toe in die 80er jare hulle grondslag gekry hier, met die militantie en die getooi-tooi. Dis eintlik waar die tooi-tooi toe nou werklik begin posvat. Een van die grootste werkersunies of dan 'n organisasie wat al die werkersunies saam gegroepeer het, is COSATU. Dit het ontstaan uit COSATU, Federation of South African Trade Unions. Dit het omgeskakel na 1985 COSATU, namelijk Congress of South African Trade Unions. Nou, dit ontstaan, dit is vandag nog, waar dit, excuse, hulle sê nou vir my tyd raak min, so COSATU bestaan vandag nog, en hulle is ook een sambreel organisatie, wat beklei vir COSATU. Onderdrukking, daai kant van die been, ek wil een bietjie vinniger maak, is waar Botha besluit het, hy gaan hulle dwing om te doen wat hy wil hê, en hy die Weermacht ingestuur. Weermacht oukies, julle weet, julle baie van julle paas dalk, ek weet nie hoe jonk is julle paas nie, of beslis oupa, het 2 jaar militaire dienstplig gedoen. My broer het militaire dienstplig gedoen. So hy is oud genoeg om julle pa te wees, so waarskynlik dan julle paas. En hulle moes, toe op die ouende met hulle brein uniform ingaan townships toe, om die dinge daar te beheer. So praat met julle paas en hoor wat moes hulle daar gaan doen. COSATU het hierdie nieuwe embleem en hierdie Workers Unite vlag gehad. Dit is nou lekker, want nou kan julle hom sien in kleur daar. As hy in een vraagstel is, is hy swart en wit. Dit dui op die massa mense, die werkersklas, die rooi verteenwoordig kommunisme. Die son in die agtergrond verteenwoordig die opkomende son. So die hele simboliek rondom daai COSATU wat ontstaan het dan daar. Dit is geïnspireer natuurlijk deur die Sowjetplakate van die werkers in Rusland, die rooi vlag, die werkers, die helder geel son, die son wat opkom, 'n nuwe begin vir werkers, en natuurlijk die hamer, onthou die communistische vlag het die hamer en die sekel. Die hamer is die industrie, die werker in die fabriek, en die sekel is die werker dan nou op die plaas. Die gebalde vuiste is dan nou die black power. So die hele simboliek rondom daar is nogal interessant. Hervormings, die swartes het tuislande gekry. Julle ken vir Transkei in Suid-Afrika nou, is nie meer onafhanklik nie. Dit is op daar die Ooskaap. Bobota Tswana, Wenda, Siskei. Wenda en Siskei en Botswana is allemaal nou nog steeds onafhanklike lande. So die tuislande kom dan van daar af. Swart townships is ontwikkel. So dis wat hy nou gegee het. Hy het gesê, kom ek hervorm julle. Geef julle elektrisiteit. Beter dienste, nuwe huise in die townships. En hy hoop met dit om die militantie in die land te verminder. So hy paai hulle so 'n bietjie met 'n paar toegewings. Deur middel van hierdie townships wat hy nou vir hulle beter dienste in dit gee, skep hy 'n nuwe swart middelklas, mense met 'n bietjie mag, mense met 'n bietjie meer inkomste. Hulle word raadslede in die township. Die wet op aparte geriewe is verslap, die paswetboeke, die wetboeke is weg. Aparte geriewe, julle mag nou in ons restaurante begin ingaan. Miskien net daar so met swart middelklas. So nou het jy die swart mense in die townships wat die munisipaliteite ran. Maar die gewone swart mense
beskou hierdie raadslede as verraaiers, want nou werk hulle mos nou saam met die bittergeest. So daar het baie konflik ontstaan en baie van die swart mense is eintlik doodgemaak. Botha het besluit ek implementeer vir julle 3-kamer parlement. So nou na die swartes het ek vir julle gesê nooit stemreg gehad. Geen anders kleurige het stemreg gehad. Nou besluit hy hier is 'n nuwe grondwet. Dis 'n skyndemokrasie. Skyn beteken mos ag nee wat, dit gaan mos nie reg werk nie. Swartes is uitgesluit. Net wites kan stem. Jou indiërs kan stem. In jou kleurlinge kan stem. Dis kom met 'n 3-kamer parlement is. Nou die prentjie wat ek daar het is nie baie duidelik nie. Dit is 'n cartoon, 'n sportprent wat nou al vir jare gebruik word. Maar julle kan tog sien daar's 3 kamers. Daar's 'n heining, sien julle die heining? Aan die ander kant van die heining is daar swart gesigte. Dit is die swartes wat buitekant is. Sorry, julle kan nie in hierdie huis inkom nie. Julle mag nie stem nie. Hiervoor is Botha met sy planne onder sy arm. Né? Daarbo in die kamer is dan die indiërs. Aan die linkerkant kan julle sien dat is 'n indiër gesig, is nie baie duidelik nie, maar ja. Aan die regterkant is dan jou kleerling kamer, baie klein en beknop, so daar's nie baie regte nie. Maar hulle het daar 'n bietjie van 'n sê. En dan onder, lekker gemaklik in die gemakstoel, lyk soos 'n lekker sitkamer, is dan die wites met die wit stemreg. So hierdie 3-kamer parlement was maar eintlik 'n klug. Is skyn demokrasie. En ek bietjie vinniger gaan as dit net 5 minute oor. Hierso is van die plakate in daardie tyd wat in opstand gekom het, United Democratic Front, UDF. Daarso is plakate, sy nou toe apartheid, moenie met Botha saamstem nie. Daar's 'n referendum gehou op die ou ende om te kyk of hulle moet voortgaan. Die meeste wit is natuurlik gewoond van voort, maar die swartes het gesê, "No, don't vote." Met ander woorde vir die indiër persoon en die kleurling persoon wat nou kastig stemreg gehad het, het hulle gesê boikot dit, moenie stem nie. En dit het natuurlik so gewerk, hulle het dit geboikot en hulle het nie gestem. Onderdrukking. Baie mense is in die tronk gegooi. Dele van bieke wat in die tronk basies as die tuinier, hulle het hulle nie gearresteer en gevonnis nie, want dit was onwettig. So hulle is, kyk daai linker plakkaat daar, unlock the doors of apartheid jails. Release all the detainees. So, baie van hulle was die detainees. Dit beteken, is net aangehoudenis om ondervra te word. En so baie van hulle is dan dood in aanhouding. Ek hoop julle het Cry Freedom kon kyk, het julle gesukkel om hom af te laai. Het iemand hom gekyk? Ja, ek het hom nie gekyk. Mooi, Len. Julle nie. Ek sal bietjie kyk, die DVD is by die skool, maar daar is nog tyd om hom te kyk. Terug, ek sien Pieter is nou terug by ons. Talle persone is sonder 'n verhoor in die tronke aangehou, dit was gemartel en talle het gesterf. Ons het dit moet nou sien by die vorige met die swart bewussyn. Weerstand groei, hulle wil Suid-Afrika onregeerbaar maak, baie getooi-tooi, Kusato help, lei die opstande, 'n noodtoestand is uitgeroep. Die weermag beset die townships, wat die mense net kwaader gemaak het, ek het dit vir julle genoem. Teen die 60s het die VN die apartheid veroordeel. Sanksies is uitgeroep. Hierdie pad na demokrasie is die volgende afdeling, so daar is die laaste skyfie. Dit is nou alles die agtergrond. En as gevolg van dit alles wat Botha dan nou geïmplementeer het, nee, het die mense binne die land verskriklik kwaad geword. Maar in jou opstel, gaan jy nou nie kyk na hoe die mense binne in ons land kwaad geword het nie. Hulle het hulle self gemobiliseer en veral in Ierland en in Brittanje gaan hulp kry. So dit is nou waar jou opstelling kom. En dit is op bladsy 249. Goed. En gaan weer deur hierdie, lees so 'n bietjie hierdie bladsye waar ek nou van waar te vir begin 249 tot by 264 gee vir jou net hierdie agtergrond. En dan op bladsy 265 begin jou opstel. En ek sal vir jou al die weer die raamwerk gee soos verlede keer. Dan gaan jy weet soos wat ons verlede keer maak. Eers vir my jou inleiding instuur en jy gaan vir my sê daar's jou inleiding. En wanneer ek gesê het ja, jou inleiding is reg, dan kan jy begin. En dan onthou dan gee jy ons eers weer 'n bietjie agtergrond en hierdie is jou agtergrond. Die totale strategie. Alles wat gebeur het om hierdie mense so kwaad te maak.
En dan gaan jy kyk na hoe het die wereld daar buiten zwart mense eintlik gehelp en geld gegee, sodat die apartheid regering dan tot die einde kan. Is daar enige vrae van julle kant of ons het nog so 'n minuut oor? Juffrou, die opstel wat ons gaan kry, moet ons ons boek doen of moet ons maar hoor doen en vir juffrou die e-mail? Ek sal verkies en hoor dat julle dus my kan e-pos. As jy nie kan nie, Pieter het laas keer vir my geskryf en foto's geneem, ek dink Liam ook, dis ook reg. Ek gee nie om hoop okay, om vir wanneer begin ons met hom, juffrou? Julle kan sommer vandag begin, gee my net kans, dat ek die raamwerk uitkry by julle, en dan vrijdag wil ek hom hê. Goed. So, ek geef julle weer, julle, onthou in die examen het jy net 'n uur om te doen. Maar natuurlijk, ek wil hê, jy moet dit soos 'n oopboektoets. Ek gaan dit bepunt, en maar gaan jou weer leiding gee. As jy vrijdag vir my sê, maar juffrou, jy het vir my gesê, maak dit en dit reg, kan ek hom eers maandag ingee, dan is dit reg. Maar teen vrijdag moet ek dan al 'n draft van jou inkry. Ok. Goed. Okay. En die font size, juffrou? Sê weer? 12. En die font size is my wording? Maak om Arial 12. Dit is maar, as jy universiteit toe gaan, dan is dit die aanvaarwoord. Arial met 12. Okay. Ja. Goed. Okay, nog iets van die ander? Nee, juffrou. Allemaal gelukkig. Pieter, jy het verdwijn, het jy probleme gehad? Ja, juffrou. Ons was nou recht. Ok. Ons tyd is ongelukkig nou, en is net 'n 40 minute sessie, maar ek het hom opgeneem. So gauw as wat ek kan, gaan ek hom in elk geval oplaai op Google Classroom, en dan